Slegs ons voetstappe is hoorbaar. Die eerste paar honderd meter se stap is betowerend. Ek verkyk my aan die omgewing, die spoelklippe versteen in rotse en die unieke rotsformasies wat in die laaste lig stadig verkleur en 'n magiese atmosfeer skep. Ek kan verstaan waarom die twee geoloë hier 'n toevlug kom soek het. Hier is ons nou so waar by hierdie baie spesiale plek, die Skuiling, Shelter, is ook die naam van die boek The Sheltering Desert, wat 'n topverkoper is in Namibië en hoe dan anders met so 'n storie? Ja, jene, Erns, die storie is merkwaardig. As jy dink, hulle het in die 2,5 jaar wat hulle gebly het hier, het hulle 3 blyplekke gehad. Die eerste ene was dan nou hierso gewees waar hulle 9 maande gebly het en toe moes wegtrek as gevolg van kos en water en alles wat net eenvoudig skaars geraak het. En die tweede ene het hulle 'n baie kort tydperk gebly, want toe was hulle bang dat hulle ontdek sou word en hulle laaste een is dan die een wat hulle bygebly het voordat hulle uitbeweeg het terug Windhoek toe. Jy sien ergens hierdie skuilplek is eintlik redelik hoog. So die ander skuilplek is baie verder in die rivier, wat eintlik op die ou end baie meer blootgestel was. Ja. Aan die vereistes wat oorlewing stel. So hier kan 'n mens hulle ietsie beleef, maar as mens diep in die canyon ingaan wat jy gaan sien op die stap toggie af, gaan vir jou die prentjie gee van wat hier gebeur het. So ek dink wat hierdie verhaal so treffend maak is natuurlik ook die ontberings wat hierdie twee ouens deur is. Dink jy daar's 'n parallel tussen dit wat gebeur het met hulle teen die agtergrond van die Tweede Wêreldoorlog en ons eie ontbering met die COVID-19 pandemie die afgelope jaar? Weet jy, toe ek nou hierdie boek lees, toe besef ek, weet jy, mens leef jou lewe. En dan gooi die lewe vir jou sulke hoe wil ek amper sê so 'n sleutel in die wiel in wat jy eintlik nie verwag nie. En dit is presies wat COVID nou met ons doen. En die mense wat gaan oorleef is soos hierdie twee mense wat kan planne maak en die beste kan maak van 'n situasie en soos hy ook baie keer gesê het, die beste ding vir hom van hierdie hele ervaring was is hy het 'n koneksie gevoel. Hy het satisfaksie behaal. Hy was so tevrede en hy het so min nodig gehad. Maar hy moes baie oorkom om op daai punt uit te kom. So ek dink dis wat COVID van ons gaan vra is om baie te oorkom en op 'n punt te kom waar ons kan sê ek het dit gemaak. Ek dink na 90 km stap dan gaan die stappers hier ook voel. Ja, ek het dit gemaak. Definitief. Verseker. Met die son wat reeds oor die horison geglip het, bewonder ons hierdie oeroue landskap. 'n Plek van vrede waar die stilte met jou praat.